God is so geduldig, so kalm oor jou situasie. Weet jy, terwyl ek en jy paniekerig raak, terwyl ons paniek oor die situasie en ek wonder of ons die uitkoms kry en ons weet nie watter kant toe nie, is die Here kalm besig om vir jou 'n wonderwerk te maak. Hy's kalm besig om vir jou oorwinning te gee. Hy's besig om vir jou deurbraak te gee op die regte tyd. En hy seën jou vandag, hy help jou vandag, hy ondersteun jou vandag, want hy sê vandag dat hy is lankmoedig en groot van goedertierenheid. Psalm 145 vers 8. Hy's lankmoedig en groot van goedertierenheid oor jou lewe. Hy's daar om jou te dra. Hy's daar. Ek wil hê jy moet dit sien in jou geestesoog. Net vir 'n oomblik sien hoe dat daar goedheid oor jou lewe kom. As dit moontlik is om dit in jou gedagte te kan vorm, dat jy kan sien hoe sak die goedheid van die Here vandag oor jou, hoe die mooi van die Here jou deel is, hoe dat die antwoord van gebed kom in jou lewe en hoe dat die Here vandag jou verkoop en jou versterk en hy dit kalm doen. Hy dit kalm doen terwyl jy dalk wonder, ek weet nie watter kant toe nie. Is die Here besig om vir jou 'n oorwinning te bewerk soos nog nooit tevore nie. In Jesus se naam bid ek dit. Amen. En God bless jou vandag.